en jy gaan dit aanhou doen. Dit baie keer, vooral as ek kom by social media, het is een baie confusing wereld, het is een baie confusing platform om te verstaan vir besigheid. Jy weet, like, it's one thing to do it yourself in jou eie danigheid, maar as a business, jy weet, hoe skuif ek van die personal brand af na een besigheid toe? Of half die twee combine, want essentially ek het sien is as jy Facebook profile het, is jy brand in vandagse tye, whether you like it or not. Die rede daarvoor is omdat jy jouself ontbloot vir die wereld. Jy weet, jy maak jouself public, so wat ook al enig iemand van jou sien, is wat hulle van jou gaan dink. Jy weet, so jy create a perception van jouself op social media. Nou die flip side daarvan en die positive daarvan is dat jy dit actually kan doen op 'n manier wat jou besigheid kan benefit. Jy weet, as jy value kan bring tot jou demographic en jou target market, as jy het so kan stel, dan kan jy trust bou, en essentially kan jy besigheid doen met mense. Dit bly 'n ongelooflike platform om te connect met mense. Jy weet, en ek dink dit is waaroor enige besigheid gaan, is connecting with people, and building people's trust, or gaining their trust, and then out of that, you know, you can actually do business with them when they're ready to do so. Maar die hele concept van hoe gebruik ek social media om my influence te groei, denk ek is wat ek graag sal wil hê julle uit hierdie session uit moet kry, en die why. Jy weet, hoekom wil ek dit doen? Wie van julle is al op social media? Wie het 'n Facebook account? Nee. Ons sien. Ons het goed gesien. Topping en chopping. Maar ek neem aan mense, almal het net 'n Facebook profiel. Wie van julle het al Facebook probeer gebruik vir besigheid? We did currently. For rental and the same division. Again, out of your own personal, like your personal account, if any of you guys ever shared something, posted something, that has to do with your business. Ja, dit tag ons bijvoorbeeld in post. Okay. Maar jy nog nie self nie? Ek share so nou nog nie. Jy share so nou nog nie. Jy het nie iets op jou eie profiel gecreëerd in het. Nee. Yes. Jy sien jou vrou is skerp. Ek kan sien hier personal PA story op pad. Sê jy social media vir jou manage. Okay, dit is goed. Ek dink daar is dan 'n lekker opportunity daarvoor. En weer eens, ek dink 'n groot stumbling block vir ouens going into it is jy skaam. Jy weet, want dit is normaal, want jy wonder en worry oor wat mense van jou gaan dink wanneer jy iets post, want jy weet most people will see it. Jy weet, so ek wil niemand afsit nie, ek wil niemand irriteer nie, ek wil nie iemand moet dink ek is stupid nie, ek wil nie iemand moet dink ek is ek boast nie, soos ek is 'n windgat. Daai kom baie tevore, veral in Suid-Afrika, want ons is maar so half bietjie so, ons gun nie mekaar altyd goed nie, het ons check mekaar altyd bietjie uit, okay, ek sien jy begin nie so met iets, dit is interessant, you know, like question it so bietjie, but you have to get over that if you want to build a brand. Jy weet, jy moet oor jouself kom, as ek dit net plain weg en simpel kan sê, as jy hierdie wil gebruik tot die benefit van jou besigheid. En ek glo dit is die most powerful tool vandag om te gebruik vir lead generation, om 'n brand te bou, om jou message duidelik te maak van die maatskappy, maar ook jou eie persoonlike message. En dit kan amazing goed vir jou doen in jou besigheid. As ek vat net my journey, dis nou 3 jaar wat ek in social media ingedelf het vir my eie persoonlike besigheid. En hy is nou amper op 'n punt waar meeste van my besigheid word gegenerate online. Nie gedoen nie, bedoelend ek skryf nie deals of close deals op die internet nie, ek generate leads op die internet. Mense stel belang in wat ek doen, connect met hulle en dan vat jy dit offline. Jy weet, bedoelend dan kry ek op die foon of vir 'n koffie of wat ook al. Selle met julle type besigheid, jy gaan nie huise verkoop op Facebook nie, maar jy gaan connections kry op Facebook, jy gaan mense kry wat belangstel in wat jy doen op Facebook, en dan vat jy dit offline en jy doen jou ding. Word of mouth marketing, face to face, gaan doen die viewing, wat ook in geval mag wees, is nog steeds jou, that's how you do it. Jy weet, baie mense dink nou, yo, hierdie digital wereld, alles beweeg online, jy weet, ek gaan nie meer job hê nie, of whatever the case might be, en everything takes place on the internet, dit is nie so nie.
Weet, mensen voelen nog steeds een personal interaction hè, met elkaar, maar die connection wordt established op die profiles. Okay, so, net om vir julle bietjie te wys, hier is altijd, ek gaan altijd een presentation met een paar facts. Nou, facts is boring, maar hierdie kan jou mind bietjie oopmaak tot die potentiaal wat jy het op Facebook. Okay, so as jy kyk naar die active users, en hierdie is Suid-Afrika specifiek. Okay, so as jy kyk naar active users per platform, Facebook, 16 miljoen mense wat actief is op Facebook, Pinterest, daar is nou nie hoeveelheid nie, maar 33% van Suid-Afrika. Twitter het jy 8 miljoen, YouTube het jy 8.74, Instagram het jy 3.8 miljoen mense. Dis hoe dit so al verdeel word tussen die verskillende platforms. Nou, obviously Facebook is jou main platform in Suid-Afrika. Instagram is besig om te groei. Ek dink, jy weet, Instagram is een baie jong platform. Het is nie noodwendig van toepassing as ek kyk na real estate besigheid nie, want jou demographic in real estate is maar meestal eens wat kapitaal het, jy weet, as jy huis wil koop, rentals different, jy weet, jy het jou young and up and coming millennials wat natuurlijk gaan hier nie begin, maar jou meerderheid van ons gaan jy vind op Facebook. Ek dink allemaal moet een Facebook profile hê, een business page hê, en tenminste een group hê op Facebook, ons sal later een bykie daar delf. Maar hier is net een bewys van, jy weet, hierdie volgende statistiek is ook wel interessant, ek sal het so my lees. 81% of small and medium-sized business are using social media. 94% of these use it for marketing purposes. Large businesses, including Fortune 500 companies, take social media marketing seriously too. There are over 50 million business pages on Facebook alone, and over 2.5 billion comments are made on these pages every month. Okay, so that is pretty insane. Belangrijk vir my hierdie uit is net eenvoudig. If you are not making yourself visible, you are losing. Because somebody else is doing it. Daar is competitie wat het doen, other businesses are making use of it. So, in that sense, you're losing. Dit het niks te doen met die cijfers van jou besigheid tans nie, but you want to, obviously, be able to compete, en jy wil ook jouself die geleentheid gee om in die game te wees. Soos wat baie ander besighede is. Ok, nou as ons kom by die strategie, en wat jy wil beginne doen en dink, as het kom by social media. Nou, wat doen meeste besighede, wat doen meeste mense? Ek en Charlene het een lekker gesprek hier gehad. Die eerste ding, the first thing that comes to mind, wanneer jy begin met social media is, okay cool, ek wil verkoop. Of my diens, of my product. So I want to go out there and I want to post something amazing about my product or my service. Bijvoorbeeld, hierdie is my huis, of hierdie is die huis wat ek verkoop. Hy is 2 miljoen rand, hy is ongelooflik. Hy het 3 slaapkamers, hy het 2 badkamers, en sy afwerkings is die beste afwerkings wat ek al ooit gesien het, is incredible, life changing, whatever. Okay, put up a photo of the product, say something nice about it, and now you're expecting to get a return from that. Nou, hierso is die probleem met die type mindset. Selling versus building a brand of storytelling, soos wat ek het sal noem. Ons is wees daar geoverload met informatie. Daar is baie informatie daar buiten. Daar is te veel informatie, because it's free. Jy het billboards oorals, jy het die krant, jy het die TV, jy het YouTube, jy het Facebook, jy het al die social media platforms. Everybody's got something to say. That's the way the world has evolved. Nou, oor die rede, traditional advertising methods are starting to slowly but surely become lesser and less effective. Want jy as a consumer, ons allemaal wat hier sit self, as a consumer, is jy moeg al voor om net die hele tijd hierdie goed te sien. So you switch off, because it's just another product. It's just another service. Dis nog een ou wat net iets wil verkoop. Okay, so now the world is changing to a place from, you know what, 10, 20, 30 years ago, maybe that worked, because then we didn't have social media. Dan het die groot guns wat kon betaal vir TV-advertenties, of radio-advertenties, those ads were effective, because they were a very small minority of people who could do that. Nou kan allemaal dit doen. So jy is a consumer, you're switching off, this information overload. Dit beteken, jy moet iets anders beginne bied,
besides the norm out there. You got to start building something different on these platforms. And the way that you do it has got to be different. Want wat gaan jou anders maak as die volgende real estate agency of agent in jou eie danigheid? Wat ook sy huis opsit en sê, dit is ook die meest amazingste huis. It's the best of the best. Dit en dat en dat en dat en dat. There has to be a differentiating factor. En, okay, voor ek daar, ek sal nou hierby uitkom. En die content strategy of inhoud strategie, ek sal nou daar in Delft ook, om julle te wys hoe ou dit kan begin doen. Okay, net iets wat ek ook aangedink het, vooral vir iets in julle lyn van besigheid. We connect with people for 30 minutes during a viewing, but we can connect with them for 167 hours a week on social media thereafter. Okay, so for a viewing, in and out, I can connect with that person on that manier once or 30 minutes. Of in a koop of nie, that's fine. Die aard van die saak is, ek kan met hom connect. Ek kan connected bly met daai persoon vir nog 167 ure van die week going forward. That puts me in a position and keeps me in a position to still do business with this person going forward. Maybe it wasn't the right time for them. Maybe it even wasn't the right home for them. But if they keep on looking and they're in the looking zone and I am there all the time, and when I'm there, I'm giving them value. When they're ready to do something, chances are good that they'll use me. Okay? So, we use social media to invite people into conversations and not events. Have you ever bought a house off the internet without a conversation? Have you ever thought of that? Wie het al ooit a link op Facebook gesit en iemand het dadelijk gesê, offer to purchase, hier is hy, vat som al my details, credit check is reg, boom, ek love your house, let's go. Doesn't work that way. There's a process, there's a build-up towards that. En dit is waarvoor ons social media gebruik. Ons gebruik social media nie om mense te lock in events in nie. We don't want to sell them into something. We want to get into a conversation with them. Ons wil conversations begin met ons demographic. En tydens die conversation wil ons our trust effectief begin bou. Maak dit so half sin, so ver. Okay, yes. Kind of. So, ek het nou dag toe doen ek presentation vir 'n kerk, of 'n klomp pastore, actually van 'n hele congregation. En baie van toepassing vir hulle ook. Die verskil van, ek is dit op my social media platform, en ek sê net dit vir ouens, kom nooi, ons nooi julle uit na sondagse diens, dit gaan ongelooflik wees life changing. Elke week doen ek dit. Okay, nou, hoekom sal ek gaan? Want allemaal doen dit. Okay, ek moet vir daai 167 ure van die week, moet ek vir hulle iets anders bied om my trust en my influence te groei. And then, when they're ready, then they'll come. Because I've gained that trust. Okay? Okay, so voordat julle nou hier lees, kom ons delf nou in die practicalities van wat om te doen op social media. Ons weet nou dat ons nie net wil verkoop nie. We don't just want to sell. We need to distinguish ourselves and build our brand and make our voice clear in a different way. Okay, so, waarvan hou, kom ek vraag julle sommer net, shoot sommer net in die heep uit, wat like julle op social media? Wat is vir julle cool om te sien? Wie volg julle? Is daar iets of iemand interessant of, jy weet? Ja, golf, ek volg golf. Golf? Ja, dit is toer. Okay, toer, ja. Die toer? Ja, tot Dubai, ja. Alright, so, wat se type goeder sien jy op Facebook van die golf? Is dit? Holy ones. Great drives. Yeah, okay, you see, that's interesting. Nobody's selling him golf. Iemand sê, kyk hier toer, of kyk hier die naweek se event, het gaan insane wees. Nee, hulle geef hom die kort snippets van amazing goed wat gebeur het. Interessante goed wat gebeur. Okay, wat nog? Wat laat jy nog? Wie is op Pinterest? Wie kyk furniture en sulke goeders? Of gebruik die Pinterest? Ek ken nie, maar ek sê jy kyk furniture. Ek ken het, ja. Ja, dit sal bykie weer nog wees, he. Alhoewel al baie keer mans, soos interior designers is, maar ek dink jy sê helemaal vir jou nie. Maar ek weet, as jy nou dink, nee, ek weet bijvoorbeeld my vrou, Charmaine, sy love, soos, daar is een paar mense wat sy volg wat in health and wellness is, wat soos, nutritional tips geef.
Emily Sky. Of kooktips, Emily Sky, daar's 'n influencer, okay? Of ek hou van CrossFit goeters. Ja. Training methods. Okay. Nobody's selling me CrossFit and telling me go do CrossFit every day. Nee nee nee, hulle wys my die training methods agter dit. Iemand wat verduidelik hoe om tegniek te leer. Die movement reg te doen of so of so of so. Okay. That's where you got to head with this. That's where you got to go with this. Right, so die main woord is value. You want to think of who is my target market? Wie is my demographic? Okay, there's obviously people that want to rent, people that want to buy a house. So I've got to become the expert in that field around all things. Accommodation, housing, rentals. You got to become that guy. If you give your people value, your demographic value up front, interesting information, tips, how-tos, those kinds of things, then you build trust because they actually enjoy what they see when you post something. So they'd want to see it again tomorrow or the day after. And then guess what? They might not be ready to buy a home now, but once again, when they are, chances are better. It's not 100% sure, but die kans is beter dat hulle dan vir jou sal gaan vind, want hulle weet jy is die expert in daai veld en vir jou vra om of jy ietsie vir hulle het in hulle lyn van whatever they're looking for. Okay, so value, give your people value, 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 value. Weer eens, om 'n voorbeeld te gebruik, iets van value sal wees. Kom ons assume, ons praat van CrossFit. Iets van value sal wees the benefits of doing these three exercises. High energy levels, improve your movement, improve your mental capacity. Great. Ek like dit. Dit was interessant. Wat doen ons môre? Môre is dit weer value. Okay. So, ek het 'n paar idees neergeskryf van spesifiek tot die real estate industrie wat vir julle dalk goed kan werk. 'N Paar content idees. Maar content is die key woord hierso. Noem dit inhoud in Afrikaans. Daar's 'n sê woord in die marketing wêreld daar buite wat nou al so half klisjé geraak het, but it's very true. Content is king. Inhoud is koning. Soms hoor ek baie goed in Afrikaans te doen, dit klink anders. But content is king. Wat is content? Content is 'n stukkie media wat ek create wat van value is vir my target market. Dit kan wees in die vorm van 'n image, 'n gedesigneerde artwork, 'n video is content. Net plain tekst of 'n artikel wat jy skryf is content, dis inhoud. 'N Live video is content. Enige iets wat jy post is content. Anything you post is that's content. You just got to make sure now that what you are posting and that specific bit of content is really valuable to your target market. That's what you got to think of doing. Okay? Nou, wat is die volgende vraag is nou, jy's okay, maar hoe create ek content? Hoe kry ek hierdie inhoud? Hoe doen ek dit? Waar begin ek? En hoe kry ek dit reg om dit vir 3 tot 4 dae 'n week? Jy kan sommer hierdie neerskryf. 4 to 5 times a week you've got to be posting something. 4 to 5 times a week, like you have to. The reason for this is en onthou, moet nou nie worry oor ek spam mense en ek irriteer hulle nie. Onthou net een ding. Die Facebook algoritme werk as volg. Not everybody is going to see what you're posting. Okay, dis logies, want mense is mos op verskillende tye van die dag op Facebook. So die news feed verander heeltyd. Keeps on changing. So if you're posting once a week, wie gaan dit sien? You know, like very few people see it. Maybe people on that day. Dan moet jy hoop, en hier sou dit werk. Hoe meer comments, likes en shares jy kry, noem dit engagement. Hoe langer hou Facebook jou in die newsfeed. Jy al gesien ons daai video's wat 20,000-30,000 views het? Daarin kom heeltyd op in jou newsfeed. Die rede hoekom hy heeltyd daar opkom is omdat mense dit gelike het. They dig that piece of content. They engaged with it. Gecomment, gelike of geshare. So Facebook sien ons users hou van hierdie stukkie inhoud, so ons hou dit in die newsfeed. Hy kom sommer heel bo op heeltyd. Okay. Wat Facebook ook doen is hy's clever.
Hy het al gesien wat jy like op Facebook. Ja, hy bly altyd like. Jy sien, so golf hou jy aan sien. Jy hou aan golfgoeders sien. Ek hou aan crossfit goeders sien. Of personal development goeders. Want Facebook weet ek like dit. So vir my om die experience te geniet op Facebook, hou hulle aan, meer vir my van daai gee. So julle gaan begin agterkom, homeowners, mense wat soek vir eiendom, wat al geklik het op 'n link oor eiendom in die dorp rond, of wat jou goeders gelike het, of gecomment het, they gonna do that again tomorrow and the day after. Because Facebook keeps putting whatever they enjoy in front of them. So jy moet so consistent wees, onthou wat was die begin slide, jy moet so consistent wees, dat jy elke dag jou influence groei, op social media, jy kry meer mense om te engage, die selwe mense gaan like om met een share in die begin, maar jy wil hê daai inhoud moet uitgaan na hulle netwerke toe ook, sodat jy nog ouens in daai netwerk kan vind, wat wil engage met jou content. Ok, so hier is nou nog een goeie ding vir julle om te onthou, is dat soos wat hierdie proses evolve in die building of your brand, nie die mense wat geïnteresseerd is in jou goed, gaan dit eventually sien. Want dis die ouens wat ons nou gaan engage, gaan like, comment of share. Dit beteken jy moet nie worry oor die rest nie. Dit is 'n baie goeie manier om oor jouself te kom. Om vir jouself te sê self, ek worry nie oor die ouens wat nie geïnteresseerd is in my goed nie. Eerstens, hulle gaan dit nie meer vir lang sien nie, because they're never engaging. Tweedens, if they're not ready, they're not ready. You know, that's fine. So, don't stress about what other people are going to think. Because most of the time, those other people that you're concerned about won't even see your stuff. Because the people that are engaging with your content are the people who are going to be seeing it more regularly. Ek sien nooit goed op Facebook oor furniture and interior designing me and decorating me. Never. My Facebook is not flooded with that. Because I've never engaged in that. Never enjoyed it. Like, I don't like that. It's not part of my... So they give me something else. Tensy een van my vriende, my friends on Facebook, post something about it. Then I might see it. Maar nooit van 'n besigheidskant of enige soets nie. Weet, so, that's why it's very important for you to stick to your brand. Stick to your brand. You gotta stick to your brand. You gotta know what your brand is all about. En hierdie is ietsie wat ek glo mense moet vooraf. You gotta go think about it. Dit is, waarvoor staan ek? Wat straal my brand uit? Hoeveel ek hee mense met my perceive? Perception is 'n belangrike ding. En ja, dit moet authentic wees, 100%. But you gotta go think about that beforehand. What is my why? What is my why? Wie is ek en waarvoor staan ek? Because that's what I'm gonna put out there. Dit help nie, ek is ek speel vir die Stormers en daar is deel van my brand nie, maar ek word heeltyd op Facebook gesien in 'n Sharks trui. Dit is eenvoudig. Then I'm just gonna confuse my audience and they're gonna think, wie is die braak? Ek nie kan nie wat die aangaan nie. Ok, so, if you want to be known as the real estate guru and if you want to be known as somebody who's into real estate, then you have to communicate that to your audience. You gotta let them know, this is who I am, this is what I'm all about. En dit sê nie dat jy nie social gaan wees op social media nie. Nee, jy gaan nog steeds social wees. You're gonna do this in a way that's still social. But people have to know who and what you are all about. Byvoorbeeld as jou brand, en hier is waar die authenticity inkom, as jy as 'n brand of as 'n persoon nie baie professioneel is nie, jy is meer chill, jy is meer relaxed, you know, dan help het nie jy probeer nou iemand wees wat nou so super professioneel is nie. So die manier wat jy post en skryf en goed is, you don't have to change that, but as long as it's just aligned with who you are and your brand. Okay, so hoe create ek inhoud? Kom ek vraag vir julle dit, wat gaan nou deur julle koppe? What are you thinking right now? Okay, dit is baie info nou, nee. It's a lot of info. Ja, nee, is baie informatie dat jy vir ons gee, ja. Ja, okay, we'll get there. Ons gaan nou met die vraag kom na die tyd en dan sal alles begin sin maak. Okay, maar as jy nou dink aan inhoud, okay,
hoe denk jullie gaan mensen nou inhoud create? Waarvan af gaan jullie het kry? Hoe gaan jy 4 tot 5 stukjes inhoud elke week begin uitsit oor jou brand? Like for example, the selling agents, they have a lot of knowledge, each one of them, from their own perspective, out of that area. So that knowledge that Mike has, that he uses, is, for example, maybe a little bit different to Raymond or to Mark, because personalities change, the way that they interact with their clients is different. So there is 4 agents. No. So they each get a turn. I give them from my previous thing. So they each get a turn to tell me what do they feel, or what's their perspective, what's their tip, and things like that. Because they are the professional in their field. That's it. So here we go. He's now a good idea. Charlene and I should do as professionals in the field. How many people know that? No. Ek weet nie noodwendig dat jy professional is in jou veld nie. No. But if you do a 30-minute video interview, hier's nou net 'n voorbeeld, jy hoef nie dadelik video's begin doen nie, want dit is daunting. Okay. Dit is nogal begin bietjie scary. Tomorrow morning, 9:00. Boom. Be ready. Sure. But here's the thing. Kom ons dink nou. Okay. Ons doen 'n 30-minute video. En ons gesels oor 3 things homeowners need to consider before buying a home. Okay? En jy skryf hierdie 3 goeders neer vooraf. Jy dink bietjie daaroor. Jy skiet die video. Dis 30 minute lank. Dit kan ook 10 minute lank wees. Okay? Nou het jy wat ons noem pillar content. Jy het 'n stukkie pillar content. Ek weet nie wat die Afrikaanse woord is nie. Okay, maar jy het nou 'n groot stukkie inhoud van 10 minute lank. Dis die eerste ding wat jy wil doen. Dit kan wees 'n long form interview, 'n Q&A vlog, ek sal nou 'n bietjie daar chat. Maar wat jy dan doen is, eerstens jy kan nou hierdie 10 minute interview kan jy post op jou page, op die besigheid se page ensovoorts. So jy het daai 10 minute video, dis een stukkie content vir die week. Maar jy kan daai 10 minute ook gaan edit in klein 2 minute snippets. Waar jy net op een punt fokus. En jy vat stukkies uit daai interview uit of daai video uit en jy sny dit in korter stukkies in. Ek gee 'n voorbeeld. Wie van julle ken die ou met die naam Steven Furtick? Nee. Okay. Hierdie ou, dit is 'n pastoor. Okay, en dit is nou iemand wat ek volg. Obviously Facebook weet dit, so hulle gooi altyd sy goedjies voor my. Maar ek het al gesien wat hy doen. Hy het Sondag sy preek. Okay. Dan vat die mense wat sy media doen soos powerful stukkies uit sy preek uit en hulle maak 30 sekonde clips daar uit. Het jy al oor daai Mary Wise nog goed gesien op Facebook? Soos 30 minute of 1 minute. Jy sien. So nou, as jy 'n 10 minute pillar content het, stukkie pillar content het, kan jy daai 10 minute segment in micro stukkies content. So jy repurpose dit in micro stukkies content. Nou het ek 4 posts vir die week. Ek doen die werk een keer. Ek segment daai in snippets. Dis klaar reg vir my. Al wat ek nou moet doen is dit, ek moet dit net distribute. Dis die laaste ding, distribute dit op al jou verskillende social media platforms. Okay, nou is dit nie meer so baie harde werk nie. Nou hoef ek nie meer heeltyd te dink aan wat post ek vandag nie. Okay. So hierdie is 'n inhoud strategie. Noem dit 'n content creation strategy. Okay, en ons praat van die content pyramid. Begin en document 'n stukkie pillar content. Gee jou nog 'n voorbeeld. Kom ons doen 'n live video. Kom ons assume julle gaan dit hoef eers live te wees nie. Kom ons sê julle lys 'n nuwe huis. Ja. Okay. En julle gaan en julle video daar julle experience. Jy kan dit self doen. Jy hoef eers 'n selfie mode te wees nie. As jy nou regtig net wil begin by soos you know, there's not push the boundaries too much, yeah. Okay. Maar jy kan daai huis kan jy nou afneem soos wat jy deurloop en jy kan bietjie daar praat. What a nice bathroom. Look, kyk die afwerkings. Kyk die kleur van die muur. Dit is beautiful, jy weet. Ag, hierdie bank is ongelooflik. Kyk, maat, jy's so goed is met dit. Jy weet. Jy net sien jy mooi jou houtkas. Sal so wonderlik lyk in hierdie hoekie. Jy weet. En as jou kind stout is, kan jy hom in daai kamer toesluit. En jy like en jy praat oor die huis and there you go and jy create 'n 10 minute video. Right.
Nou het jy daar 10 minuten. Ok, uit dit uit kan jy weer een snippets maak. Jy kan self snapshots vat van oomblikke wat jy in die huis was en jy kan een quote image gaan maak van die snapshot en sê perfect place for your wooden cupboard of whatever. Jy weet, jylle sal nie weet, jylle is die kenners in hierdie type goeders. You guys are the real estate kings. Jy weet, so dit is nou nog een voorbeeld van wat jy kan doen. Een pillar content, distribute dit dan met micro stukkies content. Of gaan repurpose dit in micro stukkies content en dan kan jy distribute op al jou social media platforms. Does it make sense? Ja, mense praat oor veiligheid, die audio, that's oor school, hospital. That's it. All of those things. Mm. Okay? Want jylle dink jy altyd by jylle self. En hierdie is hoe jy daaraan dink. Oor watse content moet ek nou daar buiten sit? Hier is een baie lekker tip. Gaan dink net aan, wat is die issues, of probleme, of stumbling blocks, of questions, wat my customers die hele tyd vra? Veiligheid. That's a question. Skole. That's a question. Size. That's a question. Of alarmstelsel. Whatever. Wat is nog vraag wat mense gewoonlik vraag? Ja, gaan we weer betekenen, hoe kan hy en sy sissie saam huiskoop? Okay, there you go. Bijvoorbeeld, hulle weet altijd weet of hy en sy vrou alleen moet saam kan koop. Of kan hy huiskoop? Nou, daar is 'n 10 minuten video op sy eie. Okay, nou, weer eens, dit is nou net een voorbeeld van een video. Dit hoef nie eens een video te wees nie. Jy kan een infographic maak. Jy kan een stukkie artwork maak met 10 goeders. Wat elke homeowner moet weet. En jy doen dit punt vir punt, ja. En jy kan dit uitsit op social media. Ok? So, daar is die content pillar. Ok, so, ek wil vinnig dier hierdie hardloop, want die laaste bladsy is, denk ek, ons lekker kan me gaan gesels oor die DS en goeders. Maar hierdie is wat ek glo elke real estate agency moet hê. Eerst is een Facebook page. Ok. Hoekom een Facebook page? Nou, die ding met Facebook pages is dat dit al so baie verander oor die jare. Ok, nou, jylle kan hierdie ook in jylle eie hoedanigheid hê. Jylle kan self een page gaan maak. Een page is verskillend van jou personal profile. Ok, dit is nie jou Mike van Vieren nie. Dit is bijvoorbeeld Mike van Vieren's Properties. Dit is een business page. Ok. Nou, die ding met die Facebook pages, 10 jaar terug, die reach wat jy gekry het van Facebook pages af, was baie hoog. Ok, so jy het al gesien, jy kan een Facebook page gaan like. Ok, dit gaan ons nou oor likes. Hoe baie mense like jou page? Nou, die hoeveelheid mense wat jou page like, ok, die reach, hoeveel jy van die mense reach, is nou deesdae baie minder. Minder en minder en minder. So, jy kan omtrent net 5 tot 7% van mense wat jou page like, wat het gaan sien, as jy iets post. Die rede daarvoor is dat al so baie besighede dit begin het doen het. En so baie mense begin het spam het met hulle products en services op Facebook. Dat Facebook gesê het, wel hey, hier is nie waarvoor ons staan nie, ons is social. Ons moet nie so baie mense hê wat goed verkoop nie. So toe maak jy die reach minder en minder en minder. Ok, maar, dit is nog steeds belangrijk om 'n page te hê. Want jy kan ads hardloop op 'n Facebook page. So jou Facebook ads campaigns is huge vir enige maatskappy of besigheid. Dit is een amazing, amazing tool om jou brand te bou en om meer mense te kry om jou goed te sien. Kyk nou, dis 'n teaching op sy eie. Maar jy kan 'n bietjie gaan rondspeel met Facebook ads. Okay? Die nice ding van Facebook ads is jy kan budget. Jy kan sê ek wil R100 gebruik vir hierdie post wat ek gemaak het, daai video wat ek geskiet het. En Facebook sal vir jou sê, ok, R100, jy gaan 1200 views kry op jou video. Jy kan ook sê, ek wil hê mense in watse area, moet dit sien, standaard on betal, ermelo, whatever. Dit was dan boost post. Ja. So daai, skies ek vra my. Ja, dis belangrik. So, ja, jy kan die post boost, maar daar is ook een Facebook Ads Manager, wat spesifiek is om ad te gaan create, vooraf, en baie meer detailed is, as net die traditionele boost post. Ok, jy kan allerhande cool goeders doen op Facebook Ads Manager. Nou, jy moet net een account krijg, dit is free alles. Dit is baie cool tool.
jy kan bijvoorbeeld op Facebook Ads Manager, kan jy lead forms create. Jy kan een lead forms, jy kan een vorm maak. So kom ons sê, jy sit iets op van een huis. Jy kan een vorm maak waar mense invul. Wie hulle is, wat is hulle naam, wat is hulle e-mailadres en hoe kom hulle geïnteresseerd is in die huis. Jy kan enige vraag vir wat jy wil op die vorm. En dan kan jy vir die vorms begin collect. Dit is baie cool. Okay, so en dis kom jy een business page moet hê. Nie noodwendig vir jou daily content nie, want minder mense sien dit. Ja, jy sê dit nogal buiten, maar om ad te daar klip, kort jy die business page. Jy kan die ouderdom kies van die mense wat het moet sien, die area, jy kan kies wat hulle like, bijvoorbeeld, looking for homes, they like real estate, they like da. Jy kan het target. Dit is soveel beter as bijvoorbeeld een billboard daar buiten. Want dit is weer measurable. Jy weet wie dit gaan sien, want jy sê vir Facebook, wie wil hy dit moet sien. So dit is meer targeted op die manier. Jy kan kyk hoeveel mense dit gesien het. Jy kan sien hoeveel mense het engage. Dis, so huiswerk vir julle is, begin ek kyk na Facebook ads. Dis massive. Ek het self, vir my huis wat ek uitvrier in die Kaap, het ek self met my eie business page, een ad gehardloop, om dit te promote. En ek het makkelijk 6 of 7 ouens gekry wat gesê het, ek wil gaan view. Jy weet, like, en dis nou sommer net een persoon wat daar nog uit uit. So it's something that you guys can consider to do, dis a Facebook page. Nou, nog ietsie is, ons moet definitief kyk om vir julle Facebook group te begin. Wie van julle is deel van groups? Ja, ek is so. Jy is, julle allemaal is, julle weet het net nie, okay? Het julle al gesien hierdie nieuwe Standerton group? Ja. Standerton history en geschiedenis, of so ietsie. Hoe cool is dit? Ja. Huh? Dit is so cool. Ok, nou die ding met groups is, die funksie van een group is anders as een page. Ok, groups is vir communities. It's for community building. Ok, daar is so baie groups op Facebook, daar is fitness groups, daar is real estate groups, daar is versekering groups, daar is enig iets waarin jy geïnteresseerd is, as jy dit search, gaan jy dit kry. Daar is groups van dit. Ja. Ek meen, as jy vat Kyle nie, hulle is alles oor sustainable development. Hulle het hulle eie groep, Embrace the Change. Dit gaan net oor sustainable development. Ok, so, die nice ding van groups is, Facebook het gesê, ons staan vir community. So, hulle het die reach van die pages afgebring, maar die reach van die groups opgevat. Ja, dat is beter. So, jy sien meer posts in groups. Baie keer is daar notifications wat mense het, wat sommer vir hulle notifications gee, wanneer iemand post in een groep waar jy deel is. So ek krijg altijd een notification. Iemand het gepost in Secunda Budding Battles. Of iemand het gepost in Standerton Geschiedenis and Memories. Of. So mense sien dit dadelijk, want hulle krijg een notification. So vir nou, hulle kan het weer verander, maar vir nou is dit lekker om een groep te hê op Facebook. Ok, so vir julle kan in julle eie persoonlijke danigheid een groep hê. Die bezigheid self kan een groep hee, dit hoef nie eerst te wees campus real estate nie. Dit kan wees tips for homeowners, of tips for people looking to buy or rent to own. Hmm. Jy weet, all things real estate. Something like that. En dan julle content wat julle create, wat nou interessant is, die pillar stukkies content en goeders, dit kan julle op die groep sit. Julle geef mense interessante informatie oor real estate. En dan kan julle mense invite tot die groep. Nice of surprise, I love real estate. Nou, stond gedrukt in opzit. Nee, ja. Wat is die type goeders? Ach, dat is verschillendheid. Dit is agent zelfs, die mark, die verstand, kan ik zeggen. Areas in die land wat boom en niet boom nie, jy weet. Daar is die waar met die invest op die oomlik. Dit is interessante info, hè. Dit is interesting info. Stond dinge. En jy kan klomp idees kry vir jou eie content. Dan moet toch jokes betekker op. Jy moet jokes maak. Ja. Ons gaan daarop uitkom. Ok. Dan, die laaste ding is strong personal brands. Strong personal brands. So ja, dit is een ding om die campus real estate business page te hê. But that's a business entity. Ok? Ek help my vir Richie ook met hulle goeders, al vir julle rikkie. En dit is die moeilikste ding om te doen. Ja, Richie het hulle page. Ons is friends and family group. We got all those things. But people still buy from people. Ok? So jou personal brand... Jy as Charlene is so powerful to also become a brand. Not just campus real estate.
Inteendeel glo ek vandag jou persoonlike account, Mike van Vieren, is die sterkste manier om jou brand uit te straal. Ek self fokus meer op my eie naam as 'n brand, as my business page, want ek weet is baie meer effektief. It's more effective. People buy from people. Okay, so strong personal brands. Ek meen, julle kan nou by jouself dink wat dit sal beteken vir die maatskappy. Ja, daar's die business page en alles en ons gaan aan met dit, great, great, great. Maar elke agent wat hierso werk, het hulle eie personal brands wat hulle besig is om te bou. Dit is beneficial tot hulle self, maar is ook beneficial tot die maatskappy because they're selling more homes. Okay, so strong personal brands, baie baie belangrik. Okay, so kom ons chat net 'n bietjie oor content idees. Hierdie is waar dit nou van raak. Okay, so wat kan ons doen? Okay, so verstaan julle nou meer van die why? Ja. Hoekom mense dit wil doen? Verstaan julle die skuif van I want to build a tribe of people who like and trust my information teenoor I'm just selling them something. Julle kan hierdie ook neerskryf. Dit is 'n 80-20 rule. Dit is soos 'n 80-20 principle. 80% of what I'm doing is value driven. I'm giving away information for free. Why am I doing that? Because consumers today all want something for free. And we're sick of being sold. It's just the way we think and the way we operate. So 80% of what I'm showcasing and posting needs to be of value. 20% is going to be hard selling. Okay? 20% is going to be hard selling. So 20% gaan wees the occasional, here's my house, I call so veel, it's ongelooflik, contact my for more information. Okay? That's very, very important. So that's the why. Okay. Allemaal happy with that. Makes more sense. Okay, nou, die content ideas. Wat kan ons alles doen? Wat se type content kan ons create? Live videos, eerstens. Live video is koning, deesdae op Facebook. It is king. Jou reach is hoër, jy kry baie meer likes and comments and views when it's live. It's just what Facebook enjoys, because it's authentic and real. Okay? Die Kardashians is die beste voorbeeld van hierdie. Ja, okay, hulle is simpel, hulle is nuts and crazy, en dis net soos like, dis weet, you can plug out my chargers, or it's fine, should be fine now. Hulle is like, bad for society, maar het julle al ooit jouself gevra, hoekom so baie mense, en hoekom dit die number one top rated show is in the world? Because it's real. Oh, thanks. Because it's real. Dis reality TV. Reality TV wins, because dit kan nie vooraf beplan word, die mense weet, dis wie jy is, dit gebeur nou. No. They dig it. Okay? So live videos are awesome. Okay, so, as jy nog nie die conference het nie, om te praat oor 'n live video, in 'n interview of iets nie, that's fine. Maar as jy huis gaan luis, kan jy live gaan. You can showcase that house live, it's happening now. That would be interesting. You know? Oh, listen. Go live. Dan video interviews. Ek dink hierdie sal crazy cool wees. Vir real estate. Wat is dit? Live interviews, Q&A's. Dit kan live wees, of dit hoef nie live te wees nie. Okay? Kom ons sê vooraf, die eerste paar wat julle doen is nie live nie. Maar vandaar as julle meer gemaklik raak om te doen, then you go live. Okay? Charlene en Mike sit hierso. Julle het vooraf 'n paar vragies wat Charlene vir Mike gaan vra. Jy weet wat hulle is, ok, jy gaan dink oor wat jy kan sê vooraf, and now I'm doing an interview. Hallo julle, dis Mike en Charlene so van Compass Real Estate, en Mike is een expert in, jy weet, banners. I see you did that with Ina and Christian. That's it? That's it? Was it interesting? It was interesting, but the interview technique wasn't great for me. Okay, well then you can do that better, you can get a stand. Okay? So see if you stand. Sit them down here, sit this so just go with it. Vra die vra, Charlene vra vir Maatjie vra. Wat moet ek sê? Ek kan sê dat jy opsit mense my van antwoord ek self. These are very common questions people tend to ask me before buying a home. En dan kom ons deur daai interview. Okay? Weereens dit kan 'n 15-20 minute interview wees en daai interview is live. Of jy post die hele interview en dan kan jy in snippets 2 of 3 minute stukkies uiteensit. Okay?
Dan testimonies. Share testimonies on video or quoted images. Testimonies is ook cool, bedoelend. Kom ons sê, jy het iemand gekry my huis te huur of te koop. Met een nice foto van die kappel in die huis. Net waar hulle sê, ons net dankie sê, verkoop as real estate, van awesome service. Ons is so gelukkig in ons huis, met die hele familie in die achtergrond ook. Something like that. Testimonies is cool. Weer eens, want dit is real. En het is word of mouth marketing. Het is referral based marketing. People want to see. Ek vat bijvoorbeeld een baie keer in bezigheid van my, soos in gezondheid. As mense resultate kry op ons producte, en hulle share die resultate met ander mense, dit is baie meer powerful as wat ek net probeer sê, my product is ongelooflik cool. Super. Okay, so die testimonies, as julle mense gemakkelijk is met dit, ja, kijk ons geef maar even met zo'n boos of pijn of wat ook al jy wil geef je klient. Maar ek denk dat ek mense dat ook zo'n life, oh, really. Ja. Wat denk jy van die experience met Kompas? Ja. Hoe cool sal het wees? Hoe, vraag jezelf die vraag, hoe baie ander mense is bezig met dit doen? Reaching. Ja? Ja. That's all. Okay. So, become the trendsetter. Mense is kom. Hulle wil ons een foto neem met my. Mense is kom. 60% van ons klienten neem die foto's. Ok, nou hier is een goeie. Want hulle is bang dat hulle klienten gaan doen. Dat bijvoorbeeld, dus ek vat een voorbeeld, Louis Bibby. Yes. Hy het al 2000 my gekoop. Hy is bang by die boere, want die boere is veel moeilijkheid. Dit is waar. Hy sê, julle gifreps, maak te veel geld. Ok. Net een voorbeeld. Dit is so. So hier is nou een manier om het te bypass. Ja, dit is so. If they don't want to do it, dit is jezelf bij Richie, jy sal nie groei, maar baie ouens wil nie wijs dat hulle strooper of planter gekoop het. Ja. Voor al die boere. Maar ego is ja, dit is moeilijk. Ja. Ja. Ok, maar, wat jy kan doen is, jy kan nog steeds net een foto van die huis, of een huis, whatever, net met een quote, kan jy gaan create, van wat die kliënt gesê. Jy sê vir hulle, jy tag hulle niks nie, hulle is nie self in die foto nie, jy hoef nie eens in die naam by te sit. Sit nie die foto op, met een nice stukje artwork, en een quoted image. Wil net baie graag vir Kompas dankie sê, amazing dienst, ons is so gelukkig in ons huis. En onder kan dit wees, customer, anonymous. En as hulle gemakkelijk is om hulle naam te gee, krijg, dit die en die, happy customer. Ok, dit is een manier met een bypass. Op die manier. Ek hoe gaan mens daar in market kree, op die type mense. En hoe skryf baie? Ja. Hoe skryf ongelooflik baie. So if they not, if they don't want to do it, dan kan jy dit op een ander manier doen. Mm-hmm. Weet, so, testimonies is great. Dan, document interesting events. Document bedoelend, kom ons sê, daar gebeur iets. Julle is bezig by een event, of julle doen, julle showcase huis, of een viewing, of julle het een event gesponsor, so kom ons sê die interwoord, of julle doen whatever, document daar, bedoelend, wanneer julle daar is, neem foto's, neem video's, gebruik dit vir die 4 of 5 stukkies micro content in die week. Dit is hoekom ek vandag afneem, vir my personal brand. Ek gaan hier die hele video vat, en ek gaan op een segment, in klein stukkies, of quotes, of wat ook al. Because I'm documenting what I'm busy doing. Okay, so wherever you are, go and document what you're busy with. And show that to people. Okay? So my guy, ek wil geen idee. Okay, ons snel een paar keer Facebook page oor begin, dan weet ons precies om te begin. Nou, ek het nou, ek vind dit vooral, ek sal myself sal ek die klap, as ek ken vir die man ook op die goed post, die klap en alles. Nou, ons is 4 mense wat... So, jy is een admin? Ja, van die page. Basically, yes. Hoe doen ons dat? Want ek kan op gaan, sy kan op gaan, jy hoef nie in te loop nie. Jy gaan basically, ek neem net ervoor, ek kan gebruik. Ja, ja. Ek gaan op my Facebook in, so daar is ek, daar is my profile. Maar nou kan ek wees, daar is, ek het een kompas in, maar ek weet nie hoe ek daar het nie, maar daar is Rugby Club Secunda. Yes. Hier kan ek gaan, hier kan ek, daar, ek kan goed post, ek kan... Yes. Ek kan share, ek kan nie doen wat ek wil. Nou, ek wil hee ons met meer die type doen as ons kan. Ja. En dit is die beste, want dan kan sy bijvoorbeeld sy listen live video doen. Yes. Sy kan een rental, yes, ek kan dit yes, doen. Yes, yes. So, enige admin van die page. Dis het wel. Ons enige admin van die page begin, ja, kan dit doen. Dis net een setting. So, jy gaan het in op die page, as jy admin is,
gaan in je settings, ek sê wys jy dit kan doen, dan kan jy allemaal admins van die page maak wat jy wil, en die persoon net skou om te post wat wanneer hulle wil. Ok, so easy, en dit is een baie goeie idee. Nee, jy denk so crazy, maar het is baie keer moeite. Hey, wat is die paas, want heb jy van Frans? Ja, nee. Ek wil login details gekry van die page. So wie, so die ouens wat die pages begin het, nee. Ja. Soos bijvoorbeeld by Richie het ons een policy. Okay. Enig iemand wat een page begin, wat een employee is by die maatskappy, moet vir een key person, Cindy is nou die persoon wat het hanteer, die password en die username gee. Want wat ook gebeur is, is ons begin pages in hulle eie danigheid, maar, en hulle doen het in die besigheid sy naam. Ja. Bijvoorbeeld Gary van Aswegen se used car sales at Richie, die naam is attached. Nou, oor 3 jaar werk ek nie meer by Richie nie, maar die page is nog steeds op Facebook. En niemand het die password nie, niemand kan het access nie. Ok, so dan raak ek bietjie van gemors. So, ek sal net voorstel wat julle net so half control het, oor wanneer mense pages begin, en die passwords kry van al die current pages. So dat julle, obviously, dit kan bestuur. Dan is dit vir die ene, ja. Ja, vir die ene. Hoe kry mense die oud pages af? Ja. Wat is die mee, wat die mee bestaan? Jy ons het klomp mense wat daar op is, ja. Maar daar was geen movement. Ja. Jy moet iemand hê wat 'n admin is, jy kon die password en die username om in te gaan op die page, en sê jy net delete page. Sure, okay, ons het dit nie. Yeah, hoe created the page? There was ladies working there 3 years. But even now, recently, we changed, we lost our campus, like twice. There's only, you have to find the people who started that page. Wie ook al hulle was, ga jy moet vraag. Een was Melanie en een was ek. Oh, en een was op my was die ander toe gewees nie? Nee. Mm-hmm. Ja, toch ander toe was hy op page? Nee, een was jou en een was ek. Ja, my. So is die passwords alles, maar as jy daar in sit, dan sê hy dokumentatie of iets. Ja, upload document. So die persoon wat die page create het, wat oorspronklik die page create het, as jy daai persoon se details het, dan sal jy dit kan rectify en daai page is dan delete. Mm-hmm. Okay, so, want hulle het obviously die passwords van daai pages. Ja. So dis nou julle twee. Ja, want jy weet nou dink, want ek het... Dis alright, ons kan het uitsort. Ek sal bietjie kyk of ek kan help. Geen probleem nie. Okay. Die ander ding is nie. En die pos het bly nog heeltyd dieselfde. Jy was ook in die admin. Verander dit nie. Sonder check, nie waar is. Sorry. Even if. Okay, so weer eens, dit is met baie ander besighede met wie ek werk, presies dieselfde. Daar is baie accounts wat mense create het, wat nie meer daar is nie, en allerlei goeders. Dis okay. Solank jy, wanneer jy een begin, en jy maak om die dominante een, gaan die ander net wegvy. They just never going to be visible ever again. Okay, want mense gaan ons nou sien, hierdie een het 2000 likes en die ander een het 10. Okay, so hulle weet ons nou raai as die active een. So you gotta take one and blow it up. To make it the main thing. Okay. So document your interesting events. Ek het net gedink for real estate is panoramic images nogals cool. Van die huise. Ken julle panoramic images? Ons langs. Uit byna, so. Ja, ek het hulle paar vir jou gestuur. Oh, dit is van die huise. Ja, dit is baie cool. Facebook het ook nou 3D foto wat jy kan neem. Ja. En vir die huis met julle huis te sien, dis 'n baie goeie idee. Ja, so baie te lekker groot se kamer, weet jy, maar hy was gat is so op die website. Nie. Ja. Okay, so daai images is nice. Met lekker stoel is. Ja. Infographics. Okay, nou wat is infographics? Infographics is byvoorbeeld 'n image waar jy tips of how-to's of pointers opgee. 3 ways to buy a home. 3 types of insurance when looking for home insurance. Whatever. Okay, puntsgewys gee jy vir hulle informatie op 'n artwork wat jy create. Dis infographics.
okay, dit is baie cool. Right? Bijvoorbeeld goed wat ek al gesien het, three benefits of CrossFit. En nou is dit die artwork. Three benefits of doing a back squat. There's interesting information, there's valuable. Okay, so infographics is great. Memes is ook awesome. Weet julle wat's memes? Ja. Okay, memes, ja, allemaal ken die woord en hulle weet wat het is. Dit is al funny goeders wat mense post. Van ouwense gezichte met soos one-liners. Ja. My face when buying an awesome home. Ja. Ja. Of my reaction when I find my dream home. En dat is waar ik love real estate post mensen doen. Heb je gezien? Ja, is waar je meer dan mij. Maar dat is awesome. Yeah. Because it's social media, so it's gotta remain social. Those memes, je kan die app neerskryf, Memetic, is die app's naam, is free. En je kan memes gaan maak op die free app, Memetic. So dus M-E-M-A-T-I-C. Okay? Dat is super cool. Ik ga Dan polls is nog een. Polls is waar mense kan vote oor goeders. Okay, so polls is baie cool. Okay, jy kan een image by die polls sit en jy kan drie opties gee. Wat se huis hou julle meeste van? En dan kry jy mense om te vote. Of wat is julle grootste challenge wat julle al ervaar het wanneer julle huis probeer koop het? Finance, credit check, deposits. Okay. Polls is nice, want it's engaging. Jy kry mense om te engage met jou content. Okay, so polls is awesome. Right, so dis my paar content ideas wat jy aan kan dink. Okay. Okay. That's that. Now